Daar is samewerkings wat heel onverwags voel, maar wanneer dit vrygestel word en 'n ou dit hoor, dan voel dit maar net of dit nog altyd bestem was. Dis die geval met Zaan Sonnekus en Karlien van Jaarsveld en hulle is vandag hier by ons, soos wat julle mos nou al reeds gesien het vroeër, en ons het sopas na hulle musiekvideo gekyk vir die splinternuwe duet van hulle kant af, Oor Mekaar. Lekker. Nou sit julle daar waar julle seker bietjie meer veilig en tuis voel, né? Nee? Zaan, Karlien? Ja, definitief. Ek is baie bly ek is eraan. Dit wat julle doen, is crazy. Hoorie, ek wil daarom net vir julle sê, nommer 1, baie geluk. Ek dink dit is nou 'n lekker duet. Dalk effe onverwags, of het mense dit verwag? Hoe het hierdie samewerkingsooreenkoms begin tussen julle twee, Zaan? Sure. Karlien se broer is een van my beste chommies. En ons paai het lankal gekruis. Ek dink ek was soos 19 gewees. Toe gaan ek vir 'n braai. Hy het my genooi vir 'n braai en dis was by jou huis gewees. Ja. Of Bobby se. En toe druk hulle gitaar. Dit was op my verjaarsdag nog gewees. Druk hulle iemand, daar was 'n koek gewees. Ek weet dit was nie vir my nie, maar hulle het dit uitgebring vir my. Dit was iemand se verjaarsdag. Dis iemand anders se verjaarsdag ook gewees. En toe druk hy nou 'n gitaar in my hande, Albertie, en toe sing ek en ja, dit is waar hulle het my eintlik amper gelei in die musiekindustrie. En my eerste ontmoeting met 'n major label was saam met Bobby gewees. En ja, so dit is eintlik, het kom al jare. Het kom al jare. Ons wou dit al vir jare doen. Dit is eintlik so snaaks, ek het nou eers weer besef, maar jou nommer is nog steeds op my foon gesave as Zaan nuwe kunstenaar. Oh my Dit is so word. al van jy hoe oud is, ek weet nie. Ek is nuwe, ek voel net oud. Is crazy. Dis nou moeg. beautiful. So jy het die audisie geslaag, klink dit vir my, by daardie partytjie. Wyn, rooi wyn. Dis Ons het altyd die voorreg om so 'n bietjie van sy musiek te hoor voordat dit nog uitkom, want Reynou, my broer, sal vir ons dit speel, want hy is ook so verskriklik passievol oor Zaan. Reynou het tog al goeie smaak in musiek en so stemme. Soos hy sal sê ook, hy het Afrikaans is groot kom kyk, sy vra ek van wat sy gunsteling, en hy's hierdie groot rugby speler ou, hy's soos 'n reus. En sy Corlia is sy gunsteling gewees. It's crazy. Swart koffie. Ja, hy het so waardering vir 'n stem en dis Stem. hoe hy vir Zaan so En hy ken elke woord. Hy ken my woorde beter as ek, bro. Ja, Dis dit is- Jy weet, as hy nie gehoor is, dan beter jy nou jou sokkies optrek. Ja, hy check. Hoorie, en die liedjie skryf toe nou op die einde van die dag, het julle saam geskryf? Karlien, het jy met die idee na hom toe gegaan of hoe het dit gebeur? Nee, dit is Zaan. Zaan het eintlik geskryf en toe het ek verder aan die song geskryf. Ja, hier van vers 2 het ek gedoen. Ja, Karlien skryf baie vinnig. Ek dink daaroor. Wel, party songs vat 5 minute, party songs vat 5 jaar. En hierdie een was amper, dit was soos partykeer vloei net uit jou uit en Karlien het amazing gedoen. So sy het dit so mooi ingekleer en dit net so mooi gegom, baie vinnig. Ek het dit soos 'n idee vir haar gestuur en toe soos 'n paar minute later stuur sy dit my terug. Ek so, hoe het jy dit reg gekry om so vinnig Het jy gewaag om te sê nee, jy stem nie saam nie, of was dit maar net die hele Nee, tyd, ja, dis perfek. beautiful. Dis Dis perfek. Daar is nie reg of verkeerde antwoord nie. So, maar ek sou dit nie beter kon skryf nie. Ek het eintlik net nie geweet wat om te skryf nie. En hoe lekker was dit toe nou om eventually saam met Zaan, nuwe kunstenaar, in die studio te sit en jy weet, ek meen, obviously Karlien, jy wat ook nou al jare kom, hoe dit lekker was om te hoor hoe hierdie geblend het, hoe dit net gewerk het en laat jy toe seker maar op 'n ouene ook gedink het, wow, ons moes dit al lank al gedoen het dalk. Ja, wel, ons het eintlik hierdie al lank, baie lank in gedagte gehad. Dit het net regtig nou, ja, dit het nogal lank gevat voor ons tot op die plek gekom het waar dit actually uitkom. Maar ja, ons het al lank daar gepraat. So ek dink dit is 'n verrassing vir die mense daar buite, maar dit, ja, is nou nie 'n groot verrassing vir ons nie. Maar wat my wel verras het, is hoe goed ons stemme saamwerk. Dit is regtig amazing daai. Ons maak altyd daai bietjie rasper. En die skryf, die manier van skryf ook, pas ook baie mooi by mekaar aan. Hy hou ook baie van beeldspraak en metafore en simbolieke en soos jou ma sê, jy kleur woorde in, jy kleur met prentjies in. Dit wat sy, ja. Ja. Beautiful, beautiful. Maar luister, ek moet daarom net sê, by uitstek is julle amazing kunstenaars en goeters, maar in persoonlike lewens en goed het Karlien al gewys dat sy 'n bietjie blond is hier en daar. Ek gaan nou nie noem aan voorbeeld nie, Karlien, maar Zaan, jy het ook nogal 'n reputasie waarvan ek 'n stukkie video het wat ek graag vir ons kykers Mag hierdie wil op TV wys? deel. Ja, ek wil graag. As 'n Hier paar gaan wil is ons. daar by. Ek wil ook sien. Ek wil ook weet wat sê in hierdie. Loer gou hier nou, loer gou hier nou. POV, still the clumsiest muso in town. Consistency matters. I'm gonna make a jump for it. I'm gonna make a jump for it. Dis nou al deel van die set. Lol. Okay. Kom ons probeer weer. En dit was so diep oomblik geweest. Ek was eintlik veronderstel om so diep deel te vertel. Op plekke en dinge wat hulle verloor. Nee. Maar dit gebeur. Dit gebeur elke keer, ek weet nie. Wees môre. Okay, as jy hom ken. Ek het hom daarom gesave. Daarso. Die lekker ding daarvan is the show must go on en jy doen dit maar net soos wat dit gebeur. Dis Maar nou- hy is so clumsy. Ek is so klam, ek sportief en clumsy, bra. Hierdie is meer fisies as, okay, nie meer fisies nie, maar dis soos rugby speel. Alles, my ore, jou keel, jou Alles. knieë, jou rug. Alles gaan deur. Karlien is daarom fisiese vaster ding, op haar voete, so dalk kan sy jou oortuig om, jy weet, 'n dansliedjie, as jy my roep of so iets 'n bietjie te versaan. Jo, Nee. maybe. Ek sê ek is net nie, is net een heavy rockliedjie en dan doen ons Ja, ek dink ook so. my roep. Oh, Ek sou eerder saam hom gaan. Ek ken die dansie. So ek dink hy begin so of so. Nee, net so flik aan hom. Jy sien, jy word nou 'n nuwe verwerking gemaak en allerlei. Ja. Maar op die einde van die dag is dit lekker om as kunstenaars ook net so 'n bietjie saam te werk. Ek dink dit moet ook bietjie meer gebeur en kan ook bietjie meer gebeur. Ek wil net persoonlik sê, ek meen die vorige een wat my lekker surprise het was toe van Coke en Karen Zoid. Karen mos 'n ding gedoen het en hierdie is nou weer vir my een van daai van wow. Ek meen dit is regtig nice en ek is seker hier kom 'n ding. Voel julle ook so? Ja, Ja. Pieter, Ek voel ons in voel. my hart, ja. Ek voel in my hart, dis iets special. Ja, verseker. Ek dink sodra mense hulle stories daarmee kan heg en daar iets binne hulle beweeg, dan is dit die moeite werd. So of daar nou 'n 10 miljoen streams is of nee, 10. of 10. Ja. Is okay. Special. Vir julle was dit lekker en vir julle is dit special. Ja, presies. En daar sal nog wees. Nou maar baie baie dankie. Ons gaan verseker uitkyk vir hierdie video wat die afgelope naweek vrygestel was oor mekaar. En nou ja, ons is oor en uit vir vanoggend. Dis al van ons kant af. Ons het lekker saam met julle gekuier. Dankie vir die inloer julle twee. Van my en die res van die span. Ons sien mekaar môreoggend weer. Lekker dag.